Gerard, Anna Maria, dis julle het nou dag 4 klaar gemaak. Julle was gisteraand dan verskriklik mismoedig. Ek het nog video's gesien van modder en modder en modder. So gister was erg. Ek hoop vandag was dan so effe beter. Okay, span, ons is amper deur dag 4. Hulle was vandag genadig. Ons het 'n bietjie lekker teerpaaie gery ook. Nou 'n bietjie op grond modder. Maar dit gaan goed sover. O, paar manne wat was net misry. Samalekou. En daar agter sien jy die dam, maar dit is nie koppies, dit was vanaand mamma. Dis ek is so 15 km. Maar 'n lieflike dag. As jylle so ry, dan wonder mens seker, maar hoekom doen ek dit nou eintlik aan myself? So wat is die rede, waarom doen jylle dit? Hallo Ben, ek antwoord ook saam met Gerard. Dit is, as jy my voorheen sou gevra of ek hierdie sou kom doen, het sou ek gesê definitief nie. Maar soos Gerard sê, dit is 'n ongelooflike voorreg om dit saam met jou man te doen. Tyk is ek vir ontsettend kwaad en wil hom net van die fiets afstamp. En ander kere is ek net so lief vir hom. So op die oomblik is dit 'n baie lekker kombinasie en 'n absolute voorreg om dit saam met jou man te doen. Ek sou geen ander plek wil wees nie. Hierdie is 'n baie lang avontuur weliswaar, maar nou ja, ons is 'n derde die pad af, so elke dag nader aan die einde. En natuurlik is dit ook heerlik as mens ry en jy ry deur die skepping om alles om jou te kyk en te die Here se hand in dit alles te sien. Ek sing graag op die fiets, maar ek sorg dat daar nie mense om my is nie. En interessant genoeg het die laaste paar dae dit wat in my kop opkom, was op berge en in dale. En het ek dit agter Gerard se rug gesing, want dit is soos dit in die Vrystaat lyk. Maar dan is dit heerlik vir my om die Here te loof en te prys terwyl ek op my fiets is. 'N ongelooflike voorreg. Ben op hy vraag oor hoekom ons hierdie doen. Nou, ons praat nogal vir onsself redelik gereeld af in hierdie laaste paar dae. Maar ons het begin deur te sê ons wil avontuur saam doen, ek en Anna Maria. Ons is 'n familie wat hou van avonture en sulke erge fisiese avonture saam. Dit versterk nogal 'n verhouding tussen 'n man en 'n vrou of in 'n gesin ook. En toe die roadtrip geleentheid opkom, het dit net vir ons ekstra doel gegee. En as jy sukkel 'n bietjie in die dag, is dit toch 'n motivering om te sê, jy ry nie net vir jouself nie, jy ry ook vir iemand anders wat 'n hoër doel is.